Jean, welkom Dankie. by Dis the lekker om hier te wees. Go To Guy in Potchefstroom. Cool. Dis so lekker om jou hier te hê en jy sê dis jou eerste keer hier. Ja, dit is actually my eerste keer. Baie mooi lokaal en vriendelike mense hierso. Ja, dis net hoe dit hoort, né? Dis maar so in hulle werk en in Sê hulle aard. soos dit moet wees. Soos dit moet wees. Jean, jy is direkteur bemarking en studentewerwing by die NWU. Vertel bietjie, wat doen jy elke dag? Waarmee hou jy jou besig? Ek sê altyd vir mense, en ons het toevallig gister ons met jaar gehad, ons werk met kinders se drome. So op die einde van die dag dink ek ons kyk altyd na die praktiese goed vas van universiteit het kursusse en klasse en daai tipe goeders, maar ons vergeet dat elke kind wat daar aankom en elke ouer wat hulle kind na ons toe stuur, wil 'n veilige plek hê waar hulle kinders behoort, waar hulle hulle self kan vind en waar hulle op die einde van die dag die regte opleiding kan kry om werklik 'n verskil in die wêreld te kan gaan maak. En dis my voorreg om daarmee betrokke te wees by die universiteit, so ek love it. Wonderlik. Nou jy sê julle werk met kinders se drome. Nou julle werk ook met die kunste se Se drome. Siende julle 'n baie groot rolspeler en een van die hoofborge van Momentum Aardklop is. Sê bietjie vir my hoekom. Ek dink ons moet nooit vergeet dat die kunste is half 'n gewete vir ons samelewing. Dit is 'n plek waar mense hulle self kan vind, waar hulle kan behoort en waar hulle deel kan wees van iets groter as net hulle self. En as ons nie dit bewaar nie, verloor ons 'n stukkie van onsself. En dit is hoekom dit vir ons ook so groot voorreg is om by die kunste en spesifiek Aardklop en Momentum Aardklop betrokke te wees. Wonderlik. En Jean, sê gou vir my, jy woon ook natuurlik die Kunstefees by en 'n groot hoeveelheid van die NWU personeel woon die Kunstefees by, want hulle is 'n groot gedeelte van ons gemeenskap. Wat dink jy beteken dit vir die werknemers van die universiteit dat hulle so toegang het en so saam kan deel wees van hierdie wonderlike projek? Ek dink ons vergeet baie keer dat universiteitspersoneel het en is ook deel van die gemeenskap. Hulle het ook kinders in die gemeenskap. Ons het ook 26.900 studente wat hier in Potchefstroom swat. En op die einde van die dag soek ons almal 'n gemeenskap waar ons hierdie tipe ervarings kan deel, maar waar ons saam met mekaar kan kuier, kan lag en dit kan geniet. En ek dink dis wat so ongelooflik is van iets soos Aardklop. Maar Aardklop is nie net 'n plaaslike ou feesie nie, jy weet. Ek dink ons vergeet dat dit ook 'n nasionale bate is en so groot impak het in die hele kunstebedryf. Want as dit nie vir Aardklop is nie, dan kry baie van hierdie kunstenaars ook nie genoeg inkomste nie. Jong mense wat geleenthede soek, kry nie 'n platform waar hulle hulle eie kunste kan tentoonstel nie. En ek dink dis ook hoekom jy kan sien dat histories Aardklop so baie kunstenaars opgelewer het. En daai tipe ervarings is wat personeel van die universiteit love om te sien. Want dit is nie net die kind in jou klaskamer nie, maar dis die CA wat op die einde van die dag op 'n verhoog ook optree. Wat jy kan sien, hulle kan hulle self ook uitleef en dis mooi. Dis wonderlik.